Dan sê hartlike goeie dag broer en suster. Baie welkom by nog 'n aanlyn erediens by Luxmundi. Dit is vir my 'n voorreg om so op jou skerm te kan wees vandag. Ek hoop regtig dat jy ook vanoggend die Here se teenwoordigheid op 'n baie spesiale manier sal beleef en mag die Here ook daar waar jy is vandag jou denke kom vernuwe. Ek wil sommer hier aan die begin wegspring met 'n paar afkondigings. In die eerste plek wil ek vir jou uitnooi na ons kwartaaltema. Ons gaan voort met ons jaartema van groei. Ons het nou in die eerste kwartaal bietjie gesels oor groei eers bietjie en toe spesifiek gepraat oor groei in toewyding. En hierdie kwartaal gaan ons bietjie tyd spandeer om te groei in verhoudings. En ek wil dan vandag juist dit inlei. So ek wil nie te veel vooruit sê nie, maar ek wil solank vir jou uitnooi na die volgende 5 temas. Ons gaan 5 Sondae, dan Pinkster, 'n heerlike Pinksterreeks en daarna weer 5 Sondae wat ons in die brief van die Efesiërs gaan spandeer. En ek wil jou solank uitnooi na die eerste 5 temas. Die 12de, dit is nou môre is die tema vir verhoudings uitgeroep wat ons nou gaan oor praat. Die 19de verhouding in Christus. Die 26ste kragtige verhouding, die 3de Mei herstelde verhouding en die 10de Mei liefdesverhouding. Maar ek gaan ek bietjie meer daaroor sê, maar raak so lank opgewonde. Goed, dan wil ons ook vir jou uitnooi as jy na die erediens hier by Luxmundi 'n behoefte het om saam met iemand te bid, wil ons vir jou uitnooi om dit ook saam te kom doen. As jy nie daar kan wees nie, wil ons ook vir jou uitnooi. Stuur vir ons 'n boodskap sodat ons ook vir jou op die gebedslys kan plaas en dat ons mekaar ook op hierdie manier kan ondersteun. Dan wil ons ook vir jou geleentheid gee om jou dankoffer te gee. Kom ons doen dit ook op so 'n manier daar waar ons ook al is, dat ons die Here daardeur eer, dat dit 'n getuienis sal wees van ons harte. Dan wil ons uitnooi ook om môre te kom carry en reis koop. Direk na die diens is daar weer carry en reis beskikbaar. Sondag 12 April teen R50 'n bakkie. Moenie dit misloop nie. Die vorige ene was heerlik. Soos jy sekerlik self weet en as jy dalk die vorige keer dit misgeloop het, maak seker jy kry hierdie week daarvan. So carry en reis môreoggend na die diens. Dan ons Mosambiek uitreik wat die 4de tot die 12de Julie gebeur, wil ons weer eens vir jou uitnooi as jy nog nie ingeskryf het nie, maar nog belangstel en jy wil weet wat aangaan of jy het reeds ingeskryf, jou naam opgegee môreoggend na die diens om 10:30 in die Bosaal, dan is ons bymekaar om so 'n bietjie Mosambiek te gesels. So kom gesels gerus saam. Dan donderdag, die 23ste April, dit is nou volgende donderdag, wil ons solank vir jou hierdie datum deurgee, is dit weer tyd vir Pitkos. Almal wat daarbey betrokke is, Pitkos die 23ste April om 7 uur in die jeugsentrum, kom geniet dit saam. En dan ons vroue wegbreek is ook om die draai, die 15de tot die 17de Mei, en dit is lekker naby, R1250 alles ingesluit, en ons wil asseblief vra, kom bespreek en maak betaling voor 1 Mei, sodat ons al die reëlingkies kan tref. Dit begin die Vrydag en maak die Sondag klaar. Bespreek nou, jy het die kodetjie daar op die skerm, so jy kan sommer net vir hom scan, of die kerkkantoor kontak. Dan wil ons sommer hier vroeg in kwartaal 2 al vir jou sê, dat ons bazaar is op pad, en Luxmundi se bazaar is hierdie jaar 'n fees met gees, groot, gonsend en gesellig, allerlei lekker dinge wat met G begin, en ons gaan heerlik lekker gees vang, en daar's ons 'n paar verrassings van dingetjies wat so 'n bietjie anders gaan wees as vorige jare, so jy moet sommer die naweek nou al oophou, nie net die Saterdag nie, maak seker jou naweek is beskikbaar om hier saam met ons by die gemeente te kom feesvier, fees met gees, groot, gonsend en gesellig hierdie jaar. Ek sien baie uit na daai ene, so dagboek die naweek, maak seker jy is reg vir aksie. Goed, broers en susters, dit is min of meer ongeveer die hele storie. Kom ons word vir 'n oomblik stil voor die Here. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam, kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Aan die gelowiges, aan die heiliges in Luxmundi, die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God, ons Vader en die Here Jesus Christus. Goed, broers en susters, soos ek net nou gesê het, is ons vanoggend dan by ons eerste tema in ons reeks oor groei in verhoudings. En jy gaan nou sien soos wat ons deur vandag se boodskap gaan, waar dit vandaan kom, en ons gaan Efesiërs lees, en ek wil dit nie te ver vooruit hardloop nie, maar net aan die begin sê, dat ons gaan dan vanoggend gesels
oor vir verhoudings uitgeroep. En ons gaan vandag gaan ons net Efesiërs 1 vers 1 tot 2 lees en vir jou uitnooi hier heel aan die begin om regtig hierdie reis saam met ons aan te pak en opgewonde te raak oor dit wat voor lê. Dit gaan 'n heerlike belewenis wees om so as gemeente 'n hele Bybelboek, 'n hele brief van hoek tot kant deur te werk. Soos ek gesê het, ons gaan die eerste 5 Sondae gaan ons spandeer aan hoofstuk 1 tot 3 en dan die volgende 5 Sondae na Pinkster gaan ons spandeer aan hoofstuk 4 tot 6 en julle gaan nou sien hoe en waar dit dan nou vandaan kom. Goed, maar kom ons val sommer dadelik weg en dan lees ons net vir nou Efesiërs 1 vers 1 tot 2. Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, deur die wil van God aan die heiliges wat in Efese is, die gelowiges in Christus Jesus. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Goed, nou soos baie keer gebeur wanneer ons 'n Bybelboek lees ons so half verby die inleiding en ons moet eintlik met ons oogies oopmaak en mooi kyk wat hier aan die gang is. En ons gaan vanoggend so 'n bietjie inzoom, vandag bietjie inzoom op vers 1 en gaan ons so 'n bietjie sien en 'n paar goedjies oor Efesiërs leer en so kom ons fokus net vir 'n oomblik op hierdie in Efese, die feit dat Paulus hierdie brief skryf aan die gelowiges in Efese en wat hier aan die gang is. So op die prentjie wat jy daar op die skerm sien, sal jy sien die prentjie van the Great Theater in Ephesus, die groot teater daar, die amfitheater, en jy sal sien daar aan die regterkant se boonste hoekie van die prentjie is daar 'n pad, en hy is eintlik veronderstel om na die see toe te loop, na die hawe toe te loop, maar nou is daar bome. So hierdie stad in Efese, ons gaan nou so vinnig na die kaart kyk, was eintlik in Paulus se tyd was dit 'n massiewe hawestad en 'n groot handelsstad. Dit was soort van die toegang na die Midde-Ooste toe en 'n massiewe hawestad gewees. En later jare het dit ongelukkig was daar 'n groot aardbewing en toe daar 'n groot grondverskywings plaasgevind en eers in die 1900s in die helfte van die 20ste eeu het hulle hierdie goeders oopgegrawe. So as jy nou soontoe gaan om daar te gaan kyk daar in Turkye na die ou stad van Efese, dan is dit eintlik net ruïnes wat daar lê en al hierdie goeders was tot eintlik baie onlangs toe ondergronds gewees. So met die gevolg is dit lyk nou nie meer soos 'n halwe stad nie, want dit is nou ver van die see af, so 'n bietjie verder as wat dit was. En as jy op die volgende prentjie kyk, so jy sien daar so 'n paar teksverwysings daar waar ons so 'n bietjie kan gaan lees van Paulus se tyd wat hy in Efese spandeer het. Ons lees daar in hoofstuk 18 kortliks waar hy saam met Priscilla en Aquila daar in Efesiërs was en hy hulle daar agtergelos het en eers verder gegaan het en hulle so 'n bietjie hulle bediening daar voortgesit het en dan net in die volgende hoofstuk sien ons hoe dat Paulus dan vir meer as 2 jaar in Efese spandeer het. En sien ons dan ook hierdie groot teater wat daar 'n rol speel toe die mense daar in oproer gekom het in Efese en die silversmitte en die klomp ouens kwaad geraak het vir Paulus want hulle het geld gemaak uit die goedjies wat hulle gemaak het en nou sê Paulus maar daar is 'n ander god en nou maak hulle nie meer so baie geld nie, so toe raak hulle kwaad. En soveel so dat daar hierdie groot optog was en die mense soos een man opgetrek het na die teater toe en Paulus se vriende vir hom gesê het nee, hy moet nie soontoe gaan nie. Maar goed, dit is 'n groot storie wat jy daar kan gaan lees. So ek wil nie te veel tyd daarop spandeer nie, maar gaan lees gerus daardie tekste. En wat dit vir ons help net om te besef is dat Paulus wel in hierdie spesifieke tyd in hierdie spesifieke plek het hy tyd spandeer daar met die mense, tyd spandeer in hierdie stad. Dis 'n regte wêreldse plek, is 'n regte mens, is 'n regte brief. Hierdie is 'n ding wat in ons geskiedenis op die ou ende gebeur het. En dat Paulus wel met ander woorde ook daar tyd spandeer het. Maar as ons dan so 'n bietjie nader kyk en ons sien dat die Efesiërsbrief eintlik is die algemene konsensus deesdae dat dit 'n omsendbrief was, omdat die beste en oudste manuskripte van die brief wat ons tot ons beskikking het, nie hierdie woordjies van in Efese in het nie. Dat dit eintlik soort van 'n blank streepie opgelos het en dat hierdie brief as 'n omsendbrief kon dien wat hulle daar die naam van die plek kon invul en dat hulle dit kon uitdra na 'n klomp stede toe daar in daardie omgewing. En as jy dan na die kaart op die volgende skyfie kyk, sien jy dan vir Efese daar in die verre weste kant en jy sien vir Kolosse in die ooste kant
En dan oralste langs hierdie meander rivier, meander vallei, sien jy dan al hierdie dorpies en stede. Jy sien vir Magnesia en jy sien vir Antiochië, jy sien vir Laodicea. En die idee is dan, as jy dan nou kyk na die ooreenkomste tussen die brief van die Efesiërs en die brief van Kolossense wat Paulus geskryf het, en jy sien hoe dat hulle met mekaar vergelyk, en jy sien die ooreenkomste wat daar plaasvind, is die geleerdes, die oomies met die dik brille en die wit jasse wat in die biblioteke rondkruip, is hulle deesdae redelik eens dat hierdie twee briewe moes in dieselfde tyd moes dit ontstaan het. En dat Paulus die brief aan die Kolossense geskryf het, 'n persoonlike brief, sodat ons baie keer sien hoe dat hy 'n spesifieke teologiese kwessie of iets in die gemeente aanspreek, en hy stuur spesifieke groete oor vir spesifieke mense. Dit sien ons alles in die brief van die Kolossense. So daarom 'n spesifieke adres, spesifieke situasie, spesifieke konteks wat hy aanspreek, waar Efesiërs daarmee ooreenstem, behalwe in die sin dat daar nie spesifieke mense is wat hy groet nie, dat daar is nie spesifieke saak wat hy in die gemeente self wil aanspreek nie, maar dit is 'n algemene brief om te sê, dit is wat ons glo, dit is waaroor dit alles gaan. Nou is daar natuurlik, en jy kan natuurlik die navorsing self gaan doen, ons almal het Google, en jy kan gaan sien, maar daar is mense wat sê dat hierdie brief nie deur Paulus geskryf is nie, maar eers later deur 'n Paulus groep geskryf is, en bietjie 'n paar jaar later. Maar as ons hierdie koneksie sien, en ons sien hoe die manuskripte lyk, en ons sien die koneksie met Kolossense en alles wat hier aan die gang is, dan maak dit net soveel meer sin om te besef dat hierdie is Paulus wat in dieselfde tyd wat hy die brief van die Kolossense geskryf het, hierdie brief geskryf het, en dat hy dit saam met Tychicus, jy lees daar aan die einde van Efesiërs 6 en die einde van Kolossense, lees jy van Tychicus wat die brief gedra het, die briewedraer, dat hy hierdie brief gevat het, en dat hy soos wat hy op pad was Kolosse toe, die ander name van die dorpe kon invul, en dat hy met kopieë daarvan kon rondgetrek het. Goed, maar dit help ons om 'n paar vrae te antwoord oor die brief van die Efesiërs, en dit help ons om dit bietjie beter te verstaan. So ons weet nou waar hierdie brief geskryf is, vir waar dit moes afgelewer geword het, wat die adres van die brief was, en dit is die gemeentes langs die roetes vanaf Efese, verder oos dan deur daardie gebied. En dan help dit ons ook om te verstaan wie dit is wat die brief moes lees, en dit is die gelowiges wat in Christus is, wat in Efese is, of in Laodicea is, of in Antiochië is, ensovoorts. En dit help ons dan ook as ons die koneksie met Kolosse ernstig opneem, met Kolossense ernstig opneem, dat dit min of meer tussen 60 en 62 na Christus geskryf is. En dit beteken dat ons ook weet dat hierdie dan, met ander woorde, een van die gevangenisbriewe is, en dat dit tydens Paulus se gevangenis daar in Rome is, en dat ons weet dat dit is Paulus dan wat dit geskryf het, en dat hy saam met Efesiërs, saam met Kolossense, Filippense en Filemon dan ook Efesiërs waarskynlik uit die tronk uit geskryf het. En ons lees daar in verwysings daarna in Kolossense 4 vers 2 en in Efesiërs 3 vers 1, en ons lees ook in Handelinge 28 vers 16 tot 31 van hoe Paulus dan in die tronk geland het en alles wat daarmee saamgegaan het. Goed, so dit help ons 'n bietjie om die konteks te verstaan. Dit help ons dan om te sien wat Paulus wou doen met hierdie brief, waartoe hy dit gestuur het, dat dit hy is wat dit geskryf is, die tyd wanneer hy dit geskryf het. Maar nou wil ons nog net so 'n bietjie verder kyk om te weet, maar hoekom het hy hierdie brief geskryf? Wat wou hy daarmee bereik? En as ons dan weer na die versie kyk, dan leer ons weer 'n klomp goeters. Goed. In die eerste plek sien ons dat dit is Paulus, die nuwe vertaling of die 83 vertaling sê natuurlik van Paulus, maar in die Grieks is dit net, hy begin met wie dit is wat dit skryf, en dit was ook die gebruik gewees met briewe gewees, in daai tyd, maar dit is dieselfde Paulus, wat die Christene vervolg het, en dat hy op die ouene 'n transformasie beleef het, waar ons nou gaan gesels, maar dis hy wat dit skryf, en hy sê, hy identifiseer homself, stel homself voor as 'n apostel. Nou onthou dit vir 'n oomblik, wat beteken die woordjie apostel? Apostel beteken gestuurde,
En hy is 'n gestuurde van wie? Hy is 'n afgevaardigde, 'n verteenwoordiger van wie? Hy is 'n verteenwoordiger, 'n apostel, 'n gestuurde van die Messias, van die Christus. Hy is 'n apostel van Christus. En onthou, Jesus se van is nie Christus nie. Hy is nie gebore in die huis van Josef en Maria Christus nie. Christus is sy titel. Hy is die Messias. Ons kan eintlik maar net lees koning. Hy is die gesalfde koning van God wat moes kom. Christus is die Griekse woord vir die Hebreëse woord Messias wat ons vertaal met gesalfde. En Jesus beteken natuurlik redder. Goed, so dit is Jesus wat hom stuur. En dan deur die wil van God is hy apostel. En dis nogal 'n bold statement vir Paulus om vir enigiemand om te maak, nê. Maar as ons nou gaan lees in Handelinge wat met Paulus gebeur het, Handelinge 9, waar die Here Jesus aan hom verskyn het en hom 'n opdrag gegee het, Handelinge 22, Handelinge 26, waar hy self daaroor praat en vertel wat gebeur het, dan sien ons dat die Here vir Paulus geroep het vir 'n spesifieke doel, vir 'n spesifieke mission wat hy wou gehad het hy moet doen. En dit is om die evangelie te gaan verkondig aan die heidene nasies. En dit is met daardie doel wat Paulus skryf. Dit is nog steeds in die vervulling van daardie roeping wat Paulus ook die brief van die Efesiërs skryf. Goed. En as ons net so bietjie fast forward en later sal ons bietjie sien hoe die struktuur, nou nie vandag nie, maar later in die kwartaal, hoe die struktuur van die Efesiërs so briljant aan mekaar geweef is, sodat ons die punt van die ding op die ou ende kan vang. Maar as ons 'n bietjie fast forward, dan sê Paulus eintlik in hoofstuk 3 self waarmee dit is dat hy hier in hierdie brief besig is. Ons lees daar vers 1 tot 6. Daarom bid ek vir julle wat nie Jode is nie, ek Paulus, 'n gevangene deur my diens aan Christus Jesus. Julle het tog seker gehoor van die opdrag wat God in sy genade aan my gegee het in julle belang. Dis daai opdrag van Handelinge 9, Handelinge 22 en 26. Hy het sy geheimenis deur 'n openbaring aan my bekend gemaak, soos ek dit hierbo kortliks beskryf het. So, hy sê vir ons, dis waarmee hy besig was in hoofstuk 1 en 2. Hy het die openbaring wat God aan hom gegee het hy hierbo kortliks beskryf. En as julle dit lees, sal julle 'n begrip kry van my insig in die geheimenis van Christus. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak, soos God dit nou deur die Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus, word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Goed, so dis die doel waarmee hy skryf. Hy sê dit self, is om hierdie geheimenis wat aan hom gegee is op die ou ende bekend te maak, hierdie openbaring wat hy ontvang het. Goed, so as ons dink aan hierdie woordjie wat ons nou met openbaring of bekend maak vertaal, dan is dit die Griekse woordjie apokalupsis, die werkwoord apokalupto, en dit beteken nie einde van die wêreld of Armageddon of wat ook al nie, nee. Ons het hierdie idee van apocalypse, nee, en ons praat van 'n post-apocalyptic wêreld of 'n apocalyptic event. Jy weet, as daar nou een of ander meteoriet of iets die aarde tref, of daar's een of ander nuclear fallout of een of ander soets, dan is dit nou die apocalypse wat plaasgevind het en so aan. Maar en dit maak dalk ook dat ons so 'n bietjie partykeer verkeerd verstaan waarmee openbaring besig is, maar dis juist die punt, is hierdie woordjie beteken openbaring, beteken ontbloot, beteken bekend maak, beteken om die kombers af te trek, die dekmantel af te trek en dit wat onder dit is te reveal. So dis waarmee hy hier besig is, en hy sê dat die grootste openbaring wat daar nog ooit in die geskiedenis was en sal wees, is Jesus Christus wat aan die kruis kom sterf het en opgestaan het uit die doodheid en die Heilige Gees wat uitgestort is. En dit gaan ons reg deur Efesiërs se brief sien. Dis waarmee Paulus besig is. Hy sê dit self, hy sê hy wil hierdie geheimenis, hy wil hierdie openbaring wil hy bekend maak, wil hy vir ons kom sê, maar dit is waaroor dit gaan. Goed, en dan wat hy doen is hy struktureer dan die brief in 2 dele. Die eerste 3 hoofstukke sien jy daar is om die openbaring van God te begryp, en die volgende 4 tot 6 hoofstukke is hoe om op hierdie openbaring te reageer. En vir ons doeleindes maak dit nou vir ons baie lekker, want ons wil groei in ons verhouding met God. En in die eerste 3 hoofstukke praat die brief van die Efesiërs, praat Paulus oor God se verhouding met ons. God wat homself aan ons kom openbaar. God wat kies om met ons in verhouding te tree. God wat ons uitroep om met hom in verhouding te staan, en dat daardie verhouding alles verander. Dat daardie verhouding oor alles is.
dat hy op die ou en die een is wat alles onder een naam verenig. En dat daardie openbaring het 'n invloed op ons lewens. En daarom kom sê hy dan, hoe daardie verhouding, daardie openbaring in ons lewens in elke verhouding van toepassing raak. Hoe dit lyk in verhouding tussen man en vrou, tussen ouers en kinders, tussen eienaars en slawe, hoe dit lyk in ons verhoudings met ons medegelowiges, hoe dit lyk in ons verhoudings met vreemdelinge wat anders dink en anders klink as ons. En in elke een van daardie verhoudings is ons verhouding met die Here besig om 'n invloed te hê. Dis waarmee hy besig is en dis waarmee ons gaan besig wees. Daarom gaan ons die eerste 5 weke van hierdie kwartaal spandeer in hoofstuk 1 tot 3 om hierdie verhouding, hierdie openbaring, God wat homself aan ons kom openbaar, wat homself aan ons kom verbind, beter te verstaan en by Paulus dit te leer. En dan in die volgende 5 weke na Pinkster gaan ons dan in hoofstuk 4 tot 6 sien hoe dit elke een van ons verhoudings deur daardie verhouding op die ou ene beïnvloed word, sodat ons daarin kan groei. Nou is daar een woordjie wat ons net nou gemis het. Ons het eintlik amper by elke woord Paulus, apostel, Christus, Jesus, wil van God het ons stilgestaan. Maar ons het nog nie stilgestaan by hierdie woordjie die heiliges. Nou, ons lees die 2020 vertaling, 1983 vertaling, sê dit bietjie anders, maar hier in die 2020 vertaling, 'n baie meer direkte vertaling, sien ons hierdie woordjie die heiliges. En die Griekse woordjie daar is hagios. Nou, ons idee van as mense praat van mense wat heilig is natuurlik bietjie anders, nee. En ons het eintlik half amper 'n negatiewe konnotasie daaraan, want die oomblik as jy vir my sê, iemand is heilig, dan kry mens dadelik die idee van hierdie oues holier than thou, jy weet. En as ons nou in die Engelse Bybel gaan lees, gaan daar ietsie staan van the saints. En ons kyk terug na die geskiedenis en ons het sekere kriteria wat jy moet nakom voordat jy kan beskryf word as 'n saint of wat ook al, nee. Maar ons betekenis van hierdie woordjie hagios, van heiliges, dra ons hier in, met 'n klomp geskiedenis en 'n klomp konteks en 'n klomp verstaan van hoe ons taal werk, ensovoorts. Maar dit gaan ons nie lekker help om te verstaan wat Paulus daarmee bedoel nie, en daarom moet ons vra, maar wat is die betekenis wat Paulus van hierdie woordjie in hierdie teks indra? En as ons kyk na en onthou dat Paulus was 'n fariseer, hy sê dit self, nee, in Filippense, onder andere, dat hy was 'n fariseer, en hy het natuurlik daarom die skrif baie goed geken, en het dit vir hom betekenis gemaak, soos wat hy self sê, hierdie goed was sy lewe. So hy kom met 'n sekere konteks vanuit die Ou Testament uit, wanneer hy oor hierdie goed skryf, en die betekenis wat hy dan in hierdie teks indra, wanneer hy sê heilig is. So as ons dan gaan lees in Levitikus 19, waar die Here vir sy volk sê, wees julle heilig, want ek is heilig. Be you holy ones, for I am the holy one. Dan is dit dieselfde woordjie wat hier gebruik word, as jy nou die Griekse Ou Testament gaan lees. En dit is hierdie woordjie, hagios. So, wanneer Paulus dink aan die heiliges, dan verwys dit in die eerste plek na die verbondsvolk van God. Hulle wat deur God uitgeroep is om een kant te wees, hulle wat deur God uitgeroep is om syne te wees, die verbondsvolk van Israel, hulle word beskryf as heiliges. In die tweede plek praat die Ou Testament van die hemelwesens rondom God se troon. Hulle word beskryf as heiliges. Ek gaan lees in Psalm 89 vers 6 en 7, daar kan jy sien, gaan lees om in die 2020 vertaling, dan sien jy daar ook hierdie woordjie heiliges. So op 2 maniere wat Paulus ten minste gedink het oor hierdie woordjie heiliges, die verbondsvolk, die uitgeroeptes van Israel, hulle wat rondom God se troon sit, die hemelwesens, hulle is die wat as heiliges beskryf. So hoe kan dit dan wees dat Paulus dan, wanneer hy vir hierdie mense in daardie omgewing dan skryf, hy skryf vir mense wat uit die heidendom uit op bekering gekom het, Gentiles was, heidene was, nie Jode was nie, en hulle kom tot bekering in die Here Jesus Christus, en hy sê vir hulle, die heiliges, die gelowiges in Christus. Dan moet dit vir ons iets sê, weer eens, oor hoe hierdie verhouding werk. Dat ons heilig is, nie omdat ons aan die een of ander lysie van goeders voldoen het, en dat ons nou kan sê, maar nou kan julle my 'n saint noem, want kyk hoe heilig en oulik is ek, kyk ek is so heilig, ek sweef laag oor die grond, en jy kan met my onder die water swys, nee. En dat ons op 'n manier probeer om onsself te presteer in 'n of ander vorm van heiligheid uit. Maar hier sê Paulus met een woordjie, sê hy vir ons net weer eens hoe dit werk, en dat dit God is wat dit doen. Hy maak ons heilig. Hy verander ons bestemming. Hy roep ons uit. Hoor wat sê hy, laaste fast forward vir vanoggend. Hoor wat sê hy in hoofstuk 2.
Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredinge saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Ons suster, ons hoor dit oor en oor, jy is reeds gered. Die Here het jou vrygespreek. Uit genade is jy gered, maar hoor wat doen hy hier? As hy ons ook heiliges noem, wat in Christus Jesus is. Hy sê, maar ons was dood, maar nou lewe ons is opgewek uit die dood, en hy het vir ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Daarom kan hy ons heiliges noem. Daarom kan hy sy lesers heiliges noem, want Jesus het ons eindbestemming verander. Ons is die uitgeroeptes, ons is sy volk. Ons is die hemelwesens om sy troon, want dit is ons uitbestemming. Dit is wat Jesus reeds vir ons vasgemaak het. Lees saam met my daar op die skerm. Ons identiteit word nie bepaal deur waar ons onsself op hierdie heilige oomblik bevind nie, maar deur ons toekomstige bestemming wat reeds verseker is deur Jesus se dood en opstanding in die verlede en deur ons eie pad deur die dood na die opstanding in die toekoms. Ons is dit maak dit net soveel groter as ons besef, maar hierdie redding is nie net iets wat ek oordink of dis iets wat uit myself uitkom nie. Dis alles Jesus wat dit gedoen het in sy genade en dat hy reeds my bestemming verander het, my destiny, my destination verander het. My bestemming is reeds vas rondom sy troon en dit is waarvoor hy my uitgeroep het. En broers en susters, dit help ons dan hier aan die begin van ons reis deur die brief van Efesiërs om te besef wie ons is, dat dit gaan oor ons identiteit, nie as gevolg van wie ons onsself gemaak het nie, maar as gevolg van dit wat Jesus vir ons gedoen het. En dan kan ons eintlik ons eie naam in hierdie omsendbrief daar invul. Daar waar daar staan in Efese, kan ons dan Lux Mundi se naam daar insit en lees Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, deur die wil van God aan die heiliges wat in Lux Mundi is, die gelowiges in Christus Jesus, genade en vrede vir julle. Daardie vrede, daardie genade wat van God afkom. Broers en susters, hoor dit mooi, dat hy het ons geroep, hy het ons uitgeroep, ons geheilig, om syne te wees, om aan hom te behoort. Hy kies om met ons in verhouding te kom tree, sodat ons op die ou en in elke verhouding waarin ons is, daardie liefde kan uitleef. Mag die Here dit ook in hierdie tyd vir elkeen van ons wys. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons eer U en ons dank U vir die goedheid en die genade. Ons dank U, Here, vir die brief wat Paulus geskryf het, wat deur soveel mense wêreldwyd al gelees is. En dat ons vandag hier aan die begin van hierdie reis ook kan opgewonde wees oor dit wat U ook met ons beplan wanneer ons deur hierdie brief ook reis. Dankie, Here, dat U ons geroep het. Dankie, Here Jesus, dat U ons eindbestemming verander het. Dat U vir ons 'n destiny gegee het. Dat ons bestemming is reeds vas by U rondom U troon, omdat U vir ons vrygemaak het. Ons loof en ons eer U daarvoor. Dankie, Here, dat U die inisiatief in ons verhouding geneem het. Dat U self aan ons kom openbaar, dat U na ons toe kom uitreik, dat U ons kom soek het, die wat verlore is en ons kom red het. Ons loof en ons eer U, Here, en ons vra dat U so saam met ons sal gaan ook in hierdie tyd en U self ook op nuwe maniere ook deur die woord aan ons sal kom openbaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan op jou pad in sy vrede, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die nabyheid van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly. Amen.